Onthou dat jy die hashtag vraag vir Divan kan gebruik en enige vraag vir ons kan stuur. Miskien is daar iets in die jongste begroting waaroor jy wonder, dalk het jy raad vir jou eie besigheid nodig, of dalk wil jy net meer oor 'n bepaalde onderwerp weet. Dit is nou tyd vir ons bespreking oor aandele en kriptogeldeenhede en Lorian Gammerhoff, Petri Redlinghuis en Amelia Morgenrood sluit nou by my aan. Hallo julle. Amelia, gaan by jou begin. Ons het 'n nuwe minister van Finansies, minister van Nene. Hoe die mark op hom gereageer en is dit 'n goeie ding? Veral die mark het op 'n positiewe noot afgesluit vandag, maar die rand het nie werklik positief gereageer nie. Het aanvanklik glad nie gereageer nie en later in die dag effens verswak, maar dit kan ook internasionale faktore wees. En internasionale faktore kan ook bydraend wees om ons mark in 'n positiewe stemming te laat afsluit. Dit was matige stygings, niks om oor opgewonde te raak nie. En ek dink die mark het die aanstellings met gemengde gevoelens aanvaar. Dit is 'n hoogtepunt dat Nene weer terug is en mense soos Pravin Gordhan. Maar jy weet, daar word ook maar vrae gevra oor David Mabuza, wat al aangekla is vir moord, diefstal, korrupsie. Hy is nog erger as ons geagte minister Zuma, toe hy aangestel was as vice-president onder Mbeki. Ja, so daar is heel wat vrae wat gevra word oor sekere van die aanstellings en ek dink die markte wil dit nog eers verteer en wil eers sien hoe die ding uitspeel. Pieter, kom ons praat oor die rand. Natuurlik almal is vreeslik opgewonde. Hulle oorseese trippies word al goedkoper. Die rand versterk ongelooflik in Februarie. Gee my die redes daarvoor en wat sien julle in Maart met die rand gebeur? Ek dink daar's 'n paar goeders wat gebeur. Ek dink baie van die versterking wat ons gesien het sedert Desember is oprig van Cyril Ramaphosa wat nou ingekom het, leierskap van die ANC oorgeneem het, leierskap van Suid-Afrika oorgeneem het. Die swakheid wat ons gesien het oor die laaste dag of so, dink ek, is gedryf deur 'n bietjie van 'n soos 'n disappointment in die compromise wat gemaak moes geword het met die kabinet, dat soveel, soos Amelia sê, soveel van hierdie ouens wat nou bevraagteken word, nog steeds deel is van die ding. So ek dink dit is 'n bietjie van 'n disappointment vir die mark. Maar oor die algemeen dink ek die rand behoort te verstewig, aanhou te verstewig. Ek dink ons is in 'n situasie waar die wêreldekonomie verskriklik gedoen en emerging markets is baie onderwaardeer en dus vloei geld na ons toe. Ja, ek dink is gatties so wonderlik as wat almal om uitmaak nie. Jy weet onder sy leierskap het daar ook maar nie veel gebeur nie. Staatsskuld het heeltemal buite beheer geraak. Ons staatsdiens en hulle uitgawes het al hoe groter geraak. So jy weet almal beeld hom uit as een of ander redder, maar hy was ook nou maar nie die beste leier op aarde gewees nie. So ek dink daar's heel wat, my persoonlike opinie is dat die sterkte van die rand is baie tydelik en ek dink ons gaan maar weet die strukturele probleme word nie uitgesorteer nou nie. Lorian, let's get to cryptos. Something on everybody's lips is obviously the regulation around cryptos, which kind of goes against the very nature of cryptocurrencies. Are there anything new when it comes to regulation? Well, first of all, I think that regulations are important in this space. I think even though the protocol that makes these currencies work, it's not really possible to regulate them. I think that businesses will look to those regulators to sort of create an environment where they can do business and customers can feel good about it. And in South Africa, we're very lucky because our regulators have a very positive view on these things. They believe that if there's value here, then they want to explore that. We have some good consortiums, which include regulators like the SARS and the Reserve Bank. So I think that this year will be a very good year for businesses that are engaging in this space. Petri, jy dink so 'n bietjie anders daarna. In die finweek het jy vir beleggers die advies gegee en gesê, "Wag, as jy nog nie in kriptogeld eenhede belê het nie, moet ook nie op die oomblik nie." Hoekom sê jy so? Wel, nie op die oomblik nie. Ek dink wat ons gesien het in die laaste kwartaal van laas jaar was basies hysteria. Dit was net, dit is elke oom in sy tannie en elke persoon wat niks weet van crypto wat nou alles ingooi op hierdie ding en die prys ontplof net hoor. Ek dink oor tyd gaan die prys seker vir die volgende jaar of twee 'n bietjie afkom, bietjie daal. En in daai proses dink ek gaan mense kans kry om dit later van tyd te koop. Ek dink op die oomblik, ek is maar op die einde trader, die trend is af vir nou. So ek dink goeie soos regulasie is verskriklik goed. Ek dink dit bring credibility aan Bitcoin aan, maar ek dink nie as jy
'n belegging wil maak in dit, dat jou timing bietjie beter moet wees as wat het, wat dit nou is. Amelia, ek wil jou vra, julle is langtermynbeleggers en adviseurs. Wat is julle gevoel oor crypto? Is daar enige tyd wat jy vir 'n kliënt sit en sê, nee wat, koop Bitcoin? En nommer 1, voldoen 'n crypto geld eenheid glad nie aan enige definisie van 'n belegging of 'n sekuriteit of enige so iets nie. So jy weet dit sal ook buite ons veld van kennis trek om advies daarop te gee. En tweedens laat ek my lei deur Warren Buffett wat baie duidelik gesê dat hy kan nie in iets belê wat hy nie verstaan nie. So ek verstaan dit glad nie. Ek kan nie die hele konsep agter die blockchain so bietjie verstaan. Ja. Maar die feit dat daar hierdie geld eenheid is wat wie weet wie agter dit sit en hoeveel van hierdie goed daar buite is en wat geskep word. Ek bedoel hoe daar's geen vorm van regulasie nie. Lorena, I'm sure this is not your advice to anybody that says to you why should I invite in crypto? What's your pitch to them? Well, of course, never invest in anything you don't understand. And I think, as you said, people are excited about the price increases. And because they have small market caps, these things, any amount of volume moves the price radically up or down. But I think that over the long term, as the regulation becomes a little bit more clear, you know, the value in these things will grow. And I think it would be advisable to at least try and educate your clients about these things, because I do believe that it's very much like the internet. There will be winners and losers. And if you are shrewd enough to pick the right sorts of currencies, you might do very well. Julle, ons gaan dan nou weer verder gou gesels. Ons is terug net na die kort advertensiebreek en gesels dan weer verder. Bly waar jy is.